baie fascinerende ding is wanneer een span ver voorloop en hy verloor. Ek sal nooit vergeet nie, klompe jare terug, het die blauwe bulle, nou, ek sê dit nou nie te hard nie, want ek is nie so goed met rugby nie, maar ek is een blauwe bul, het die blauwe bulle verskrikkelijk ver voorgeloop op Loftus teen die Vrystaat. Die Vrystaat moes soos in enkele minute voor die einde, as hulle sou wou wen, wat nou natuurlijk toe nie meer kan gebeur nie, as hulle sou wou wen, moes hulle 2-3 druk en nog een van die skoppe ook oorkry, dan kon hulle wen. En ek het vir myself gesê, as die Vrystaat vandag wen, gee ek glad nie om nie, hulle verdien dit. En jou werkelijk waar, binnen die paar minute, druk hulle onmiddellike 3, skop om mis, net daarna, druk hulle nog 3, die tyd was reeds voorbij gewees, in die hoekvlaggie, en hulle skop om oor, en hulle wen. Nou die goed, ek het dit oor en oor gekyk, mens kan nie genoeg daarvan kry nie. Wanneer iemand in beheer is, vol selfvertroue is, en sê, ek kan nie meer verloor nie, en hy dan verloor. En dis omtrent die verhaal van die kerk, want die kerk het vorm aangeneem in een context waar hy nie in beheer was nie, waar hy bedreig was, waar daar een ander regering was, ander godsdienste, en hy het die christene vervolg. En in daardie context en bedreig, en in daardie context sê Jesus, julle moet sout en lig vir die wêreld wees. En toe doen hulle dit. Hulle het mense wat moeilikheid gehad het gekry, hulle het hulle hoop gegee, nuwe rigting gegee, hulle het antwoorde vir hulle gehad. Dit het nuwe mense geword, dit het 'n alternatiewe gemeenskap geword. En die kerk het geweldig gegroei. En toe kom 300 na Christus, bietjie meer in Constantinus aan bewind, en hy is 'n Christen, en hy verklaar dat die kerk staatsgodsdienst word. En skielik is die kerk uit sy diepte uit. Hy is nie gewoond om so te wees nie. Hy is nie gewoond om in 'n context waar hy beheer het, kerk te wees nie. En hy het helemaal verval. Sy diepte het weggegaan, daar het 'n vervlakking ingetree, een van die laagtepunte in die kerkse geskiedenis het weens die godsdienstvryheid wat hulle gehad het ontstaan. Die kerk is nie gemaak om in vryheid karakter te hê nie. En ons bid baie keer en sê mense, Here, dankie dat ons u in vryheid kan aanbid. Besef ons wat ons sê, want daarmee is ons nie goed nie. Ons is soos die span wat ver voorloop, wat net selftevrede geraak het, te veel selfvertroue gehad het en toe verloor het. Die kerk sy karakter kry hy in swaar kry, wanneer daar druk op hom is. Nou, dis een redelijk logiese ding. Mens sou dit graag anders wou, he, as mens in vryheid lekker kon ontwikkel. Maar karakter ontwikkel nie lekker in vryheid nie, soos een goeie golfswaai nie lekker ontwikkel voor een TV-skerm nie. Jy kan hom kyk tot jy blauw is, hoe hy moet wees, die terugstrek, die deerswaai, alles. En dan gaan jy, vir alles jy lekers nog nooit gespeel het, en jy vat een stok, en dan lach mense vir jou. Dit is so ver van die werkelijkheid af as nog iets. Jy moes maar iewers bietjie gesweet het, bietjie gesukkel het, jy moet voel die stok in jou hand, jy moet bietjie gesukkel het, dan kan jy kyk, dan het dit sin. Maar dan moet jy ook weer teruggaan. Al het jy hoe lang gesukkel en toe die regte ding gesien, as jy hom nie gaan reg maak nie, gaan jy meer reg kry nie. So die kerk ongelukkig, sy karakter word in tye van druk en swaar kry gevorm. En dis met enige mens so, jy word in swakkerig vorm, jy kan wanneer het goed gaan, kan jy die karakter dan gaan uitleef, en dan kan jy verskil maak. Maar jy gaan nie verskil maak, as jy nie iewers die weerstand gehad het nie. En ons, die kerk, die Here gesê, sy werk is om uit te brei, is om na buiten te gaan, en mense in te kry wat om nodig het. Mense wie sy lewens deur mekaar is, wat stikkend is, mense wat dom besluit te neem, mense wat verwerp is, mense wat deur die samenleving verstoot is. Dis die mense wie toe die kerk gaan. Hy soek hulle as het ware en sê, kom, ek wil julle help. En mag die Here julle help om vandag saam lekker te kyk na Kolossense 4, wat ons help om die reëls te kry vir hoe toon ons karakter in die wêreld. Hoe word ons mense by wie 'n stikkende wêreld veilig voel? Hoe verdryf ons die donkerte? Hoe gee ons smaak in mense se lewens? En dis waarvoor ons geroep is. As ons dit nie doen nie, is ons nie kerk nie. Julle gaan lekker daaroor dink, mag die Here vir julle kragte gebruik. Here, dankie dat u die kerk geroep het en dat u hom geroep het om 'n verskil te maak in die wêreld, in 'n stikkende deur mekaar wêreld. En vir ons is dit vandag 'n voorreg om u te volg, nie om voorspoed te hê nie, nie om waarborge te hê nie, maar om u te hê en mense in te nooi in die koninkryk uit te brei, om hulle na plekke toe te vat waar hulle nie was nie, waar elkeen van ons as het ware daar die GPS in ons hand het en ons stap doelgerig na ons bestemming toe.
En ons maak een verskil. Ons trek mense in. Jy is wonderlik, Here. Dankie dat U bij ons is. En dankie dat U ook vandag saam met ons is. Aan U naam al die eer.